Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. Ek hoop julle het elkeen lekker geslaap en dat julle reg is om hierdie dag aan te pak. En baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle vandag te kan bedien met 'n gebed. Dis altyd lekker om te kan bid of hoe. Kom ons sluit ons oë. Here, baie baie dankie vir die voorreg om vanoggend te kon opstaan. Deur u genade wat ons wakker gemaak het, Here. Nie deur 'n alarm of iemand wat ons wakker gemaak het of 'n foon nie, maar deur u genade. En daarvoor sê ek vir u baie dankie. Here, baie dankie vir 'n nag van rus en dankie vir u hand wat oor ons gewaak het, Here. Vader, ek bid vir hierdie dag wat voor lê om asseblief elke boeta en sissa te vul, liewe Here. Vul hulle asseblief met vreugde en vrede dwars deur hierdie dag. Here, my gebed is dat elke een krag sal hê vir wat voorlê, wysheid vir besluite wat voorlê. Here, ek bid dat hulle positiwiteit sal hê in geleenthede en selfs ook in uitdagings, Here, want deur uitdagings leer ons. Here, ek bid in Jesus Christus naam dat U ook asseblief vir ons sal moed gee, Vader, om nie op te gee nie, maar om elke geleentheid wat voor ons pad kom met albei hande aan te gryp, die beste te maak van elke situasie. Asseblief, liewe Here, in Jesus Christus naam. Vader, ek wil ook graag kom bid dat U asseblief vanaand vir elke een met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, Vader, dat hulle goed sal uitrus en môre weer verfris en versterk sal opstaan om die nuwe dag te betree. Vader, ek bid dat elkeen se nagrus gevul sal wees met kalmte en met rustigheid, asseblief, Here. Ek bid om elke stem wat nie van U af is nie stil te maak in die naam van Jesus. Vader, ek bid ook dat elkeen rus sal hê in hulle gedagtes. En Vader, mag niks of niemand hulle nagrus steur nie in Jesus naam. Vader, ek bid ook dat U asseblief elkeen onder die wakende hand sal hou vandag. Ek bid om elkeen te beskerm deur vanaand, asseblief, Here. Vader, en dan wil ek net baie dankie sê. Dankie dat ons die vryheid het om tot U te kan bid. Dankie, Vader, dat ons die vrymoedigheid kan hê om tot U te bid. Dankie dat U altyd vir ons beskikbaar is, Here. Dankie dat ons nooit hoef te huiwer of te twyfel wanneer ons tot U bid nie. Dankie, Here, in Jesus Christus se kosbare naam is dit my gebed vandag vir elke een. Dankie, Here. Amen en amen.